Met een van die suksesvolste vlakteveilings wat ons al ooit gehou het. Die 16de veiling met geweldige goeie pryse. Praat nou van die bulle. Lot nommer 4 vir 750 000. Lot nommer 8 vir 500 000. Albei daai bulle was bulle wat Leon Fris het geteel het. En dan lot nommer 14 wat deur Tian Creer boerdery verkoop is. Was 'n seun van 'n Fourie Skepersbul 17545. En ek moet vir jou sê, dit is 'n besonderse vaar. Ek het al menigmal hierdie jaar van sy kalwers verkoop. So wel gedaan aan TKB. I just like to mention something that doesn't happen every day, without any doubt. The PepsiCo Global Farmers Award, which is an award given to the winner out of 330,000 farmers from 60 different countries. The Global Farmers Award of 2025 goes to Tian Creer Boerdery, awarded for outstanding use of innovative tools, practices, and technologies. And I think that is something exceptional. One of our local farmers getting a world-class award. Well done, TKB. Wat die vroulike diere aanbetref, daar was 'n dragtige vers van Leon Fritz Rickert wat verkoop is vir 220 000 deur Sabadja Bonsmaris. So 'n besonderse dag. En ons kan net dankbaar wees, heel eers seker vir die kopers wat gekom het, en dan sou hulle nie daai pryse betaal het as die kwaliteit nie saam met dit gegaan het nie. Wonderlike dag. Ons sien uit om die mense weer te sien volgende jaar. Ek weet vir al die mense sê wat vlakte Bonsmara se veiling bygewoon het, baie baie dankie vir 'n goeie ondersteuning. En dan wil ek vir die Pieter Hoogenboezem en vir sy skoonseun Sean White sê, baie dankie vir die bil wat hulle by ons gekoop het. Dis regtig 'n riem onder ons hart. En dan vir al die ander kopers en vir almal, dit was een van die beste veilings in hierdie tye wat gebeur het. Ons is net dankbaar. Dankie. Ons staan aan die einde van ons 16de bulveiling. Ongelooflike dag gewees. Ons is vreeslik dankbaar. Die opkoms was geweldig gewees. Daar was 'n bul vir 800 000 verkoop, 'n bul vir 750. Die gemiddeld op die bulle, al die bulle is verkoop, is 140 000 en die vroulike diere het net so goed gegaan. Ons is vreeslik dankbaar vir almal wat die dag met ons meegemaak het en al die aanlyn kopers ook. Ons sê vir almal baie dankie. Ons vetveeveiling is die 4de Desember. Dan gaan hierdie krale vol vet C-grade staan. Ons ontvang julle graag.